'n Standaard galvaniese sel word opgestel soos hieronder getoon. Ons kan aanneem dat ons by standaard toestande is, met ander woorde 25 grade Celsius, 101,3 kilopascal, en ons kan verder aanneem dat die konsentrasie van die ione in oplossing 1 mol per kubieke desimeter is. Watter een van die volgende kombinasies van die metaal wat as katode gebruik word en die elektronvloeirigting is korrek? Die korrekte antwoord is B. Ons moet bepaal waar vind reduksie en waar vind oksidasie plaas. Ten einde dit te doen, kom ons kyk na tabel 4. Kom ons begin met tabel 4a. Ons het twee reaksies van belang, een met silwer, een met kadmium. Heel bo en heel onder in hierdie geval. Die A, soos ek altyd sê, staan vir af, so vir 'n spontane reaksie moet ons pyl afwys. So waarmee gaan ons begin? Ons gaan begin met silwer-ione wat gereduseer word tot silwermetaal en kadmium wat geoksideer word tot kadmium 2+ katione. Hier is tabel 4b, as jy eerder werk met tabel 4b, ons het kadmium, ons het silwer, daar identifiseer ons die twee reaksies en dan, soos ek altyd sê, B staan vir boontoe, ons pyl moet boontoe wys. So ons begin met kadmium, metaal, wat geoksideer word tot kadmium 2+ katione en silwer katione word gereduseer tot silwermetaal. So ons het nou gesien vanuit ons tabel dat silwer-ione gereduseer word tot silwermetaal, red cat. So silwer is ons katode. Outomaties is kadmium dan ons anode, anox. By die anode vind oksidasie plaas. En dan die belangrike vraag, in watter rigting vloei die elektrone? Nou jy onthou, anox chases the red cat. So die elektrone vloei vanaf die kadmium anode na die silwer katode. Die katode is dus van silwer gemaak en die elektrone vloei vanaf die kadmium anode na die silwer katode.